Goeiemôre. Dit is goed om te kan groet. My naam is Estie Geldenhuys. Dis vandag die 17de Julie. So Julie is dan ook aan sy verkeerde kant toe. En die son het begin draai, nê? Nee. So ons kan verwag dat ons eersdaags weer 'n bietjie van die lente selfs kan beleef. Ons is besig om te gesels in hierdie reeks oor die wonder daarvan dat elkeen van ons uniek geskape, uitgedink en geskape is deur ons hemelse Vader. Ons gesels nou al 'n geruime tyd oor die gawes van die Gees en ek wil net opsom en terugkyk. Daar was 3 dinge om te weet waarna ons gekyk het en dit kom voor in 1 Korinte 12 vers 8 tot 11. 3 dinge om te weet, woord van wysheid, woord van kennis en ook onderskeiding van geeste. En al 3 hierdie dinge vind ons in die woord, ons Bybel. Ons moet die woord lees, ons moet die woord eet en verteer in ons gees en dan sal ons weet, 3 dinge om te weet. En die uitkomste van al 3 hierdie dinge is die woord self. So dit is waar ons dit gaan kry. In die tweede plek was daar iets om te hoor. Ons het gekyk na geloof. Dit was die 4de een. Ons het gekyk na krag om wonders te doen. En ook gesondmaking. Hierdie 3 gaan werklik waar om die gawes wat ons ontvang deur geloof wat in ons uitgestort word. Dan was daar die laaste 3. Om iets te sê. En daar het ons reeds gekyk na profesie en nou bly daar die ander 2 oor. Spreek in tale as ook die uitleg van tale. En omdat die 2 so na aan mekaar is, wil ek dit graag tesame bespreek. Maar ek wil eers bid. Vader, dankie. Dankie dat ek nou dit wat U op my hart lê, asseblief net eers hier vir U kan teruggee. Vader, ek bid dat ek nou hier sal vas lê. Net dit wat uit U hart uitkom. Net dit. Dit wat U vandag wil dat hier gedeel moet word, net dit. Vader, ek bid, wees elkeen van ons genadig. Mag ons nou op hierdie oomblik alles wat ons tot dusver geweet het van die dinge wat ek vandag wil praat, net sommer maar van die tafel afvee. En dat ons sal dink hieroor asof ek vir die eerste keer in my lewe hieroor dink. Dankie Vader, dat ek kan vra, kom leer U ons nou deur U Gees, asof ons vir die eerste keer oor hierdie saak dink vandag. Ek bid dit in die naam van Yeshua. Ja, weet jy hierdie 9 elemente wat genoem word in 1 Korinte 12 vers 8 tot 9 waarvan ons reeds 7 bespreek het, staan almal bekend as gawes van die Gees. En nou is dit eintlik vreemd dat ek nou vir die eerste keer, ons trek nou al hier, en nou vra ek vir die eerste keer hierdie vraag. Maar ek glo dit is ons Vader se wil, dat ons nou hierby uitkom. Want die vraag wat ek wil vra is, wat is 'n gawe? Dit is toch 'n geskenk wat gegee word deur een wat besit reg of mag daaroor het. En dit word gegee aan elkeen wat die gawe graag wil ontvang. So, een besit dit of het dit, is by magte om dit te gee. En die ander party moet sê, ek begeer dit. Ek wil dit asseblief ook ontvang. Weet jy, en dan die volgende gedagte. 'N geestelike gawe kan slegs gegee word deur een wat dit besit of daartoe toegang het. Nou, aan wie behoort geestelike gawe? Wel, as dit geestelike gawe is, behoort dit tog aan die Gees van die 3 enige God in wie ons glo. Ons glo in Vader as die Skepper, Seun as ons Verlosser en Gees wat
ons toerusting verskaf. Hoor my hart, hoe kan ons die wonderbare gawe van ons Vader as Skepper God ontvang, as die een oor wie ons gedink het voordat ons op sy oulandtyd op aarde gebore is? Want dit is wie hy is. Hy is van altyd af. En ons dink so oor hom as die almagtige wat alles in sy hande hou. En ons is bereid om die verlossing wat Jesus met sy lewe vir ons aan die kruis bewerk het, te ontvang. Sodat sonde nie oor ons hoef te heers nie. Catch my drift. Ek vra vir jou, hoe kan ons alles wat Vader en Seun ons gee, ontvang? Maar sommige van ons is huiwerig om die derde persoon in hierdie goddelike drie-eenheid se geskenk van sy gees as toerusting vir hierdie aardse lewe te ontvang. Is dit nie waar nie? Dikwels kry ons dat waar gesprek begin draai rondom die gawes van die gees, is daar diegene wat sê, wow, wacht 'n bietjie, dis nie soos ek groot geword het nie. Nou is dit interessant, eintlik laf om te dink, dat ek nou eers by hierdie deel van die gesprek uitkom. Al sewe die vorige gawes wat reeds bespreek is, is ook gawes van die gees. Waarom is dit, dat geen een van daardie gawes wat ons reeds bespreek het, vir ons mense so 'n probleem blyk te wees, as die gawe van spreek in tale nie? Om te spreek in tale is 'n gawe van die gees, net soos profesie of genesing of geloof of krag om wonders te doen. Is die probleem dalk dat ons onseker voel oor hoe hierdie gawe van spreek in tale werk? Voel ons dalk onseker omdat ons nie verstaan wat ons self gaan praat as ons in 'n geestelike taal begin praat, wat ons nie noodwendig self kan uitleen nie? Is dit die onsekerheid wat ons in die geheel onseker laat voel oor hierdie saak? Weet jy, vir al ten opsigte van hierdie saak gaan dit uit en uit oor vertroue. Ons moet ons Vader en die krag van sy gees en sy geestelike gawes vertrou. Ek moet 'n illustrasie gee vir 'n vriendin wat vir my vertel van 'n geleentheid toe sy in 'n diens bygewoon het in 'n kerk hier in Pretoria. Dit was lank gelede. 'n Dame het vorentoe gegaan en toestemming gekry van die mense wat die diens gelei het om 'n woord wat sy van ons Vader ontvang het af te gee. Sy het begin praat en sy was self onder die indruk dat sy in haar hemelse taal praat. Met ander woorde, hierdie gawe om in tale te spreek, het sy ontvang en sy het gedink sy is besig om nou in hierdie hemelse taal te praat. Maar toe sy aan die einde van haar kort boodskap kom, het 'n ouerige dame self strompelend vorentoe gekom met 'n jonger dame op haar hakke. Die uiteinde van die saak was dat die dame wat beleef het dat sy in haar hemelse taal 'n boodskap oordra, eintlik, hoor mooi, vlot in Portugees gepraat het. Nog nooit in haar lewe het sy Portugees gepraat nie. En tog het sy daar in vlot Portugees 'n oproep gedoen op diegene wat nog nooit 'n oorgawe aan ons Messias gemaak het om dit nou te doen. Die ouerige dame, wat geen woord Engels verstaan nie, maar saam met haar dogter die diens wou bywoon, was slegs Portugees magtig. En sy het net maar op die oproep reageer van 'n vrou wat nie eens besef het dat sy in vlot Portugees haar uitnodiging gemaak het nie. Die dogter wat agter die ouere dame was, het daar die wonderbare geleentheid gehad om self haar moeder in Portugees aan ons Messias bekend te stel en haar na hom toe te lei. God leef.
Hy doen wat hy wil, volgens sy bestemde tyd en op sy bestemde tyd. Ons mag nie twyfel of ongemaklik voel oor die gawes wat ons Vader deur sy Gees aan ons wil toevertrou nie. Nou wil ek net nog een baie belangrike gedagte by jou laat. En dan praat ons volgende week verder oor hierdie julle absoluut kosbare saak. Ek wil vra, hoe gemaak om geestelike gawes te ontvang? Die woord van God verwys na twee dinge. Hoe dit gebeur. Die eerste kry ons in Handelinge 2 vers 38. Ek lees daar. En Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elk een van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergewing van sondes. En julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Hoor, laat doop jou in die naam van Jesus tot vergewing van sondes. Dit is waaroor die doop van die gelowige gaan. Dis gehoorsaamheid. Om daarin te sê, ek gaan deur die doop ter wille van die afwassing van dit wat natuurlik in my is. In die tweede gedagte, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang, dis 'n belofte. Dit gaan dus oor 'n gehoorsaamheidsaak wat hand aan hand gaan met hierdie kosbare belofte wat dan in 1 Korinte 12 vir ons uitgespel word. Ons Vader roep ons tot waarheid en sy woord is die waarheid, die enigste waarheid. As ons van Petrus leer uit hierdie vers in Handelinge 2:38, bekeer jou en laat jou doop, dan moet ons die waarheid van die woord stel bo kulturele waarhede waarmee ons dalk groot geword het. Ek het groot geword in 'n era wat dit 'n nou-nou was. En ek moes oor daardie hekkie kom. Dit is my getuienis, maar prys sy naam. Ek kon God se waarheid kies bo die kultuur waarin ek groot geword het. Wanneer doop met bekering saamgaan, hoor mooi, wanneer die doop van die gelowige saamgaan met bekering, beteken dit dat die een wat gedoop word die besluit kon neem om ons Messias as verlosser te kies en te ontvang. Hierdie saak gaan nie saam met 'n spesifieke ouderdom nie, maar saam met begrip en persoonlike keuse. Daar's klein kindertjies wat dit verstaan en sê ek wil ook gedoop word. En vir die wat aan hierdie opdrag gehoorsaam is, kom die belofte nie alleen van vergifnis van sonde nie, maar ook en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. En behalwe hierdie teksvers uit Handelinge 2:38 is daar ook Paulus se brief aan Timoteus. 1 Timoteus 4:14. Verwaarloos nie die genadegawe wat in jou is nie, wat aan jou gegee is deur die profesie met handoplegging van die ouderlinge. Behalwe dat gawes van die Gees dus met die doop van die gelowige saamgaan, is daar ook die handoplegging, doop en bekering. Die kruks van die saak is Vader skep en beplan. En hy wil sy karakter in ons neerlê. Ons Messias verlos. Hy verlos ons van alles wat die vyand oor ons wil afsmyt. En Heilige Gees wil ons toerus. Toerus met sy gawes sodat ons dieper en dieper kan wandel in begrip, maar ook in 'n trek ek sommer my rug so reg op, in 'n sterk, 'n krag, wat sê ek staan in wat ek glo, en ek sal nie buig of val voor die aanslag van die vyand nie. Vader, dankie dat ek hierdie ding nou hier kon gesê het.
Nou is dit uitgesê. En nou gee ek dit vir u. Vader, as ek nou hierdie knopje op myself indruk, sal hierdie boodskap uitgaan na baie mense toe. En ek bid in naam van Yeshua, dat u self vandag hierdie woord in mense se harte sal neersit. Vader, dankie dat ons u waarheid soek en dat u waarheid groter is as enige iets in ons kultuur, in ons verlede, in ons manier van groot maak. U waarheid is groter. En hierdie wat ek nou praat, gepraat het, is die waarheid uit u woord uit. Ons kies om die waarheid van u woord ons eie te maak. Dankie Vader. Ons aanbid u. Amen.